Goeiemôre almal. Ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus. Dis Woensdagoggend. Dit is tyd vir daglig. Baie welkom aan elkeen van julle vanmôre. Dit is vir my 'n eer en 'n voorreg om vanmôre die woord van die Here te kan kom bedien per video. 'n Eerste keer vir daglig en mag dit nog in die wil van die Here 'n paar keer vorentoe ook gebeur. Vir die wat my nie ken vanmôre nie, ek is pastoor Trevor. En dis altyd lekker om die stem by die gesig te sit. So nou sien julle met wie julle praat of wie met julle praat elke môre. So weer eens baie baie welkom vanmôre by hierdie diensie. Nou ons boodskap vanmôre is 'n geskenk uit die hand van die Here. Ons lees dan nou ook in Prediker 2 vers 24 en vers 26 en daar staan vir ons geskrywe: Dit is nie aan die mens self te danke dat hy kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet nie. Ek het ingesien dat dit 'n gawe is uit die hand van God. Vir die mens met wie se lewe God tevrede is, gee hy wysheid, hy gee kennis en hy gee blydskap. Amen. Nou vanmôre wil ek vir jou sê dat die Vader in die hemel wil vir elkeen van ons, vir jou en vir my, 'n lewe gee van seëninge en van blydskap. Nie 'n moeitevolle een nie. En hy wil hê dat ons moet vrug dra. Waar ons gaan en waar ons met ander mense meng. Hy het ons hier geplant op aarde, ja. Hy het ons geroep om sy wil te doen sodat hy geëer kan word. Amen. Ons moet weet dat elke oggend wat hy ons gee is 'n geskenk uit sy hand uit. En daarom gee hy met elke dag wat hy ons gee, gee ons take en gee ons opdragte om uit te voer. Take wat net ek en jy kan doen. Taak wat hy vir jou gee, wat hy weet net jy kan doen. So, ek wil vir jou vanmôre sê, geniet jou lewe. Ja, jy mag jou lewe geniet, natuurlik, maar in lyn met die wil van God. Ons is nie stokmense nie. Ons lewe, ons haal asem, ons eet en ons drink en ons raak moeg en ons slaap. Maar geniet jou lewe. Maar wat hy jou gee om te doen, wat die Here jou gee om te doen, moet jy geniet en moet jy plesier daaruit put. Jy moet wys dat dit vir jou is dit lekker om te lewe. Jy wil in die oggend opstaan, jy wil jouself half uit die bed uitgooi en sê, Here, hier is ek. Ek is wakker. En dat die duiwel weet jy is wakker en dat hy op die vlug slaan. Amen. God gaan jou beloon vir jou plesier, omdat jy dankbaar is vir dit wat hy in jou hand gee. En deel jou vrede met hom. Deel jou vreugde met hom. Sê dankie Here vir dit uit u hand uit. Man, dis lekker om die Here te dien. En terwyl jy jou lewe geniet, moenie tyd mors om terug te kyk nie. Moenie sien of probeer sien wat jy verloor het nie. Wat jy kon gehad het nie, dinge van die wêreld nie. Dit is wat dit is. Dinge van die wêreld en dit mag dalk jou eienaar raak. So fokus op nou. En maak nie saak wat vandag gebeur nie. Jy's nie bekommerd oor wat vandag gebeur nie, want die Here het jou hand. Amen. Hy het jou hand in hierdie nuwe dag, in hierdie nuwe môre. Ek wonder hoeveel kyk my nou vanmôre en sê, "Jo, maar jy is hom op en wakker vanmôre en baie vriendelik." Ja, dis wat die Here doen as hy vir jou elke dag 'n nuwe môre gee. Ek wil vir jou vanmôre sê, geniet jou lewe. Jy mag jou lewe geniet, al verloop 'n ou se dag nie altyd vlot nie. Al is daar kinkels en al is daar kabels en al is daar draadjies, al is die omstandighede nie waarvan jy jouself vanmôre wil bevind nie, nie soos wat jy dit wou gehad het nie. Dis oukei. Dis oukei. Jy hoef nie te dink jy kan net waarlik gelukkig wees as alles net met jou goed gaan nie. Dis dalk goed om partykeer 'n bietjie te sukkel met iets. Dis dalk goed dat jy voel partykeer jy kom iets kort. En daai wat jy tekort kom, is beskikbaar in die leiding van die Here. Amen. En jy kan ook fokus op wat jy nou in jou hand het op hierdie oomblik. Maar doen daarmee net die beste wat jy kan. En moenie net fokus op wat ons kort kom nie. Dan gaan jy nooit gelukkig wees nie. Jy gaan nooit tevrede wees nie. Gryp die lewe aan met albei jou hande. Die lewe wat God jou gee as geskenk. Moenie net bestaan nie, man. Lewe. Lewe. Skop jou skoene uit. Loop kaalvoet in checkers in. Lag lelik, maar lag lekker. Dans in die reën met jou kinders. Dans in die sitkamer met jou man of met jou vrou of met jou kinders. Sit 'n blom in jou hare. Nee, nie jy nie, meneer. Sit 'n blom in jou hare as jy gaan werk. Maak dit pink, maak dit blou, maak dit groen. Maak jouself gelukkig. Het maak nie saak hoe lank ons lewe nie. Solank ons 'n lewe lei wat vir my en vir jou gelukkig maak. Amen. Dit maak saak hoe jy lewe. Die prediker moedig ons aan vandag om vandag te lewe en dat ons moet geniet om te lewe. Want dit kom uit die hand van die Here, 'n geskenk, en die wat hom eer daarvoor, wie vir hom dankie sê vandag daarvoor, hulle sal die lewe geniet. Hulle sal die lewe geniet in oorvloed. Amen en amen en amen. Kom ons buig die hoofde en ons bid saam. Here, mag ons elke oomblik vandag geniet, dat ons net die beste kan gee, die beste kan maak van elke oomblik, Here. Uitroep in vreugde, Here, soos ons alles vir U gee en soos ons alles vir U doen. Dankie vir U teenwoordigheid in ons lewe en dankie, Here, vir die elke dag geskenk, 'n nuwe dag, 'n nuwe liefde, 'n nuwe lewe. Dit wat U vir ons gee. Baie, baie dankie daarvoor, Here. Ons sê dit dankie in die naam van die Here en ons almal sê amen, amen en amen. Nou mense, julle moet